Vandag se inspirasie, 1 Korinte 1 vers 31. Hy sê: "Daarom, soos geskrywe is, die wat roem, moet in die Here roem. Jy wat staan, pas op dat jy nie val nie," sê hy op 'n plek. Hy sê God is ons krag, God is ons hulp. As jy roem, roem in die Here. Roem in jou swakheid en God se krag en sy sterkte. Moenie vandag, weet jy, hierdie skynheilige, ek sê altyd skynheilige nederigheid wat mense wil hê. Ooh, ek is so nederig en so klein. Kom ek sê vir jou, pas op gou. Pas op gou vir een ding. Nederigheid is 'n krag van God. Minderwaardigheid is 'n binding van Satan. Maar skynheiligheid, ooh, is 'n lelike ding. Dis sommer 'n instrument van Satan. So luister nou baie mooi. As jy roem, roem in die Here. Dit wat jy behaal, gee God eer en God sal jou nog meer seën. Wanneer jy God eer en die seën vir hom gee, wanneer jy die eer aan die Here gee en jy roem in die Here, nie in jou krag nie, sal God jou meer gee, want when honor goes up, blessings comes down. Wanneer eer opgaan, sal die seën van die Here afkom. Die Here seën u. Amen.